Oké, rijtuig. Waar begin ek? Ek het hierdie e-pos ontvang so rukkie terug. Ek het matches op Gina gekry. En nou wil ek graag weet, as die pad so lyk, ek gee vir my estimated relationship. En die geheim hierso is, as vir elke remove tel jy 1 by die 3 en die 2. So, dis 2 plus twice remove nog 2, maal 2 is 8. So, ons moet 8 cousins of 7 cousins wees. 5 cousins once removed, as nog 'n voorbeeld, beteken ons is 6 stappe weg. As jy 3 vat, maal met 2 is dis 6, tot 2 plus 2 weer 4, maal 2 is 8. So, ons, soos hierdie boom en match, beteken dat dit reg is. Nou, ek het so pas die ene gedoen, op die stadium het het so gelyk, toe ek aan boom gaan recht maak, en daarna, nadat ek aan boom volledig gemaak het, is ons 6 cousins, denk ek. Yep. En ek het met daar begin, ja, omdat sy bo was, maar ook, dit lyk precies soos my pa's oudste sister, nie precies nie, maar ek het onmiddellik herken, en ek is bly dat ek kon sien dat het sy wel door my pa, die naaste door my pa aan ons verbind is. Maar nou is hier die volgende ene, en wat ek nou gaan opneem is Johan Reyneke. Ek het hom oopgemaak en toe sien ek eindelijk dat ons klaar verbind is, maar ek het ook na sy boom gaan kyk. Dit doen jy door te rechtsklik hierso. En toe sien ek sy boom is nie volledig nie aan sy pa'se kant. Ek gaan liever nie ingaan na sy ma'se kant toe nie, maar dit is volledig daai kant. En ek het toevallig gesien die beer veral, ek het ook die beer. En ek het gesien die boom is redelijk onvolledig. So, as ek nie sy boom reg kry nie, gaan ek dit nie hier publiseer nie. Maar as ek deurbrake maak, dan sal ek het graag met die kyker wil deel. Ek het nou so pas al my goedkies hier so reg gekry, maar ek het nou nog nie begin nie, so kom ons kyk gauw eerste wat hier aan gaan. Daar is een MyHeritage match wat die eense ma gee, en omdat hy 1824 gebore is, beteken dat hy het nie voor of na 1920 gesterf nie, so dit gaan baie makkelijk wees om sy sterfkennis te trek, ook anders van Rensburg, de Beer, dit behoort baie makkelijk te wees. So ek wil hier begin, maar ek is ook nogal, ek wil net eers hier so iets wees, hier so so pot getrouwd met die snijman getrouwd is, voor 1810, die Genoi regulaties is dat ons as vrouwens voor die jaar 1822 getrouwd het met die man, dan het sy nie al van verandering, maar het so gehou, maar persoonlik vind ek, juist as gevolg daarvan, is het nogal moeilik om net met een van persoonen op te spoor. So die eerste ding wat ek gaan doen, alhoewel ek nou hier kan begin, is, ek gaan net gauw hier kyk wat ek kan doen. Ek kan het so gedoen het, en dan edit, of net hier so edit. Die rede, hoekom ek het nie hier so doen nie, is dit gee nie vir my hele prentjie van wat in haar leven aangaan nie. Ek wil nou van verander potgieter toe, maar mens kan nie daar sien wat aangaan nie. So hierso kyk ek en ek sien dat haar boom vrouwmense het nie daai tyd net een kind gehad nie. Het lyk heel onvolledig. So ek gaan een kans vat en ek gaan nou van verander potgieter toe, en dan kyk ons wat gebeur. Ons weet, sy moes in die jare 1790s gebore gewees het, wat het moeilik maak om 'n doop te vind. Nou nie dat het my eerste keuse is nie, maar kom ons kyk, as ek nou bijvoorbeeld kyk wat MyHeritage sal sê, en ek beveel ook die route aan nie, maar ek kyk my net wat aan gaan. So, hierdie is 'n potgieter, so hy gaan nie werk nie. Hierso is ene wat baie belovend lyk.
nee, Snyman is getrouwd met Johannes Hermanus Potgieter en ook Eva Katharina Louisa, is hy so'n kind? Sê toch niet van mij dat is so'n kind nie. Oké, okay, so dit was mijn eerste vinnige probeerslag. Ek sien hier's nog een van haar met een meer accurate geboortedatum. Maar ek sien nie die Eva nie so. Ek gaan dit nou eerst so los, want ek gaan haar nou oplos. So om dit te doen gaan ons na die archiewe toe, nie daai ene nie, ek kom net intrek. Ja, skies, ek het nou twee skerms gekry, so dit maak het nou baie makkeliker om goed te doen, so ek, die skerm wat ek oop het is die ene, om hier uit te kom, ach, dit is ook verkeerd. Kan mis net intrek, dit soek toch na NAARS, en so kom jy sy by aan. Ek het geen idee waar sy gelewe het nie, so daarom kies ek All Archives, as ek geweet het in wat die provincie, Kaapstad, Vrystaat en Transvaal is, maar wat die meeste voorkom. So ek soek in die hele Suid-Afrika, en die makkelijkste gaan wees is Potgieter en Snyman, en sy moes hier rondom voor 1880 oorlede gewees het. So, ek soek het so, jylle sal ek sien, ek kyk eerste na die vrou, want sy het die twee vanne en daar is nie baie Potgieter Snyman sê, reg? Ending date, soos alles wat voor 1988 was, en ons soek een Hester Sophia eindelijk, nee? So ons kry nie een Hester Sophia nie. So, ek kan soek, sy content in en weer getrou het, so die ander manier om te soek is omdat Sophia verskillend gespel kan word, doen ek het so, ek los die Sophia uit, en weer eens, kom ons maak het, miskien as ek een bykie optimistisch, kom, sit net daar, Hester Jacoba Kreer, Snyman, so dit is ook nie sy nie. So, miskien is haar name verkeerd gespel, so wat ek dan in die geval doen is, ek kyk eerst na die dochter, om te kyk of sy wel hierdie ouders gehad het. Dis dalk makkeliker om Reineke en hierdie Eva, wat nou my probleem is, te soek. So, ons kyk eerst op haar profiel of haar sterfkennis gelaai is, daar is nie, so dit, en wat nou nice is, hier soort ons die sterfjaar, so as ons Eva Potgieter soek 1871, dan behoort ons dit makkelijk te kry. Ons maak so. En wat het ons hier sal? Dus nu kyk wat sy type bron het is. Ek hoop is een stuifkennis, maar dit is een inventory, moeilik om te kry. Eva Katharina Reineke, dit is die een wat ons soek, nee? As soos jy kan sien, sal ek nogal gesukkel het as ek met Reineke gesoek het, want op haar sterfkennis word daar van anders gespels, en Katharina is ook verkeerd, so dis hoekom ek net Eva gebruik het. Die probleem nou weer hier, excuse, wat het ek eindelijk gevind? Het ek gevind dat sy eers in 1908 oorlede is? En dat het eindelijk een man is dan wat in 1871 oorlede is. Sy is dan eers 1908 oorlede. Dit kan een moontlikheid wees. Ek denk jy sal saamstem. Maar ek moet nou eers seker maak, so as gaan kyk gauw wanneer haar man oorlede is, Hermanus Lambertus. Ja, so, hy is toe oorlede en sy is nie toe oorlede nie, en 1101 dan was sy ook in 1811 gebore. En 1101 gaan ons dalk een probleem hee,
As hy baie laat oorlede is, met ander woorde, as 1811 reg is, dan is sy amper 100 jaar oud, dan is daar groot moontlikheid dat die ouers se name of nie op die sterfkennis is nie, of moontlik foutief is. Ons moet net bedag wees daarop. So, ons gaan Nina toe. Sy is in die Kaap oorlede, 1908, in die verwysing 1123. Ek beveel aan dat julle shortcuts maak, soos wat ek hier so het. En ons gaan na 1908 toe. En 1123. 1123 is omtrent 410 meer as 700, wat die begin is. So ons kan hier by 420 ongeveer kyk of ons nou by 1123 is, is nog so 40 meer. Ja, en is nog so 12 meer. Van daar af na 1123 toe. En nog 2 meer. Right. So ja, daar is die eerste not known, Johannes Potgieter, en Marco, ek kan nie sien wat daar staan nie, kom ons kyk wat ons het, dat het Hester is, het kan dalk Hester wees, Hester, maar het help my nie veel nie, maar die probleem is 76 jaar oud, sy is a widow, en ons weet nou dat hy is, nee? En ons sien ook dat sy 1887 oorlewe is. Ok, goed, so dit maak het makkeliker, dit beteken sy is wel 1811 gebore, dis goed, want dit beteken ons gaan na doop kan kry. En soos ook baie meer kinders, wat nice is, ons kan hulle allemaal nou bijvoeg. Nee? Excuse, ek sien iemand het al bijgevoeg. Maar ons moet hierdie datums nou oombliklik regmaak. So die eerste ding wat ek doen is ek copy die sterfkennisgewing sodat almal hom kan sien hierso. Hakkie en def notice cat 1123 van 1908. Dan sit ons ook maar 'n notaatjie by. She actually daar uit 1897. En dan gaan ons het gauw raag maak, nee? So dit is januari, sonder datum, januari, komma, dis al wat ons het, beste wat ons het, dis goed genoeg vir ons, beste, nee? So sy is oorlede 1.1897, baie belangrik, waar is sy oorlede? Sy is oorlede in Middelburg, en ons weet is Middelburg Kaap. Ek het my daarmee geleend het om vinnig vir julle te wys hoe om Middelburg Kaap in te sit. Middelburg so, met die see, Suid-Afrika, en dan sal hy opkom. En ook waar is sy gebore, dit gaan ons nou gebruik om haar doop te probeer opsoor, dit weet ons nie, maar ons weet sy was 76 jaar oud, so ons doen so een klein aftreksommetjie 76, so sy is werklik eers in 1809 gebore, wat dit nog steeds ok maak om haar doop te soek. En ek het natuurlijk nou nie reg, die datum was reg, so ek het per ongeluk nou uitgevee, jammer daar oor, kom ons maak het reg, dit is eindelijk 1811 nie, die September datum, hey. So, ek het by verkeerde plek gewerk, moet toch nie die fout maak, he. Soos 1870, Middelburg was reg, Swellendam was reg. So, doope, vind ons as volg, sy, haar doopdatum is ook daar as 1813, so, ons het so een programmiekie om al die doope op te spoor,
Sy is 'n potgieter, so sy is van bladsy 353 tot 361 op hierdie indeks van dope. So 353 is die begin daarvan. Ons weet potgieter gaan nie heel eerste wees onder P nie, so ons kan seker so en kyk waar ons dan eindig. Pinaar, Pieters, sy was Eva, sy sal nie in die begin van die potgieters wees nie. Eva, Kaverina, Louisa, 1811 gebore, en dit lyk vir my, ons gaan nie vandag haar doop kry nie. En 13 gedoop dalk Eva, Katharina, Louisa. Nee, ek sien niks nie, maar as sy hier was, dan sou ons nou dit gebruik het, ons kan gekyk het in wat die boek het is, maar omdat hierdie ene net een boek is, gee dit net die bladsy. Maar hopelik is daar een ander wat ons so kan doen, so ek gaan eers hier toemaak. So die tweede stap is dan om uit die name van haar kinders af te lei wat die ouers name was. He? Die oudste seun is dan die pa vernoem, Hermanus Lambertus is die tweede seun, is dan hierdie keer dan sy pa vernoem, en Andries David, dit kan ook wees dat Johannes Hermanus na haar pa vernoem is, nie? Maar dit is nou Lambertus, wat met die L begin, en nie met die H nie, maar daar is ook een G, en ons kan kyk waar hierdie name moontlik inpas, nie? Hester Johanna, ek denk dit was die naam van haar ma, Hester Sophia Jacoba. So, dis wat ek sê, die name pas nie vir my lekker in nie. Ons gaan natuurlijk ander bronne hier kan gebruik ook. Ek denk bijvoorbeeld aan Giza se dokument, ek sal hom dan oopmaak, en miskien raak ons dan daar gelukkig. Ek wil net seker maak dat kinders in die regte volgorde is, om dit te doen, maak ons al open tree wheel. So, dit is eindelijk 19, dit is eindelijk 1810 gewees het, maar dat was ook nie 1810 in nie. So, ek gaan kyk, die dingetjie nog lekker gaan. Ja, lyk my gaan nog lekker. Ok. So, ons kyk of die kinders in volgorde is. Johannes, Hermanus 1, ja, Lambertus. Hierdie naam lei nie, dat vind ek vir my klokkie as nou kind nummer 3 nie. En daar is nie so kind nie, maar dit kan wees dat sy vroeger oorlede is. Kom, ons kyk hulle net nader na mekaar toe. Jacoba Petronella, daar is ons sy. Daar was definitief kinders voor haar, Martinus Jacobus, Philippus Christoffel. So hy is gebore voor daai een tenminste. Frederik Johannes met geslag. Ok, so hy was omtrent die laaste seun. En dan is hy nou nog ander. Hier was Andries David, wat ons weet gebore is voor van die ander. So kom ons skuif hom net reg. Ok, so ek het nie toegang om dit hier te doen nie, maar miskien kan ek dit by een van die ander doen. Iemand het al hier gewerk en dit verkeerd gedoen, wat natuurlijk altyd het probleem is. Ok, hierso kom ek gelukkig in en ek gaan vir Andries David skuif na sy plek toe. Andries David was die derde seun tussen Hermanus en Hester Johanna. Ek sien Hester Johanna is nie as hier nie, is sy? Nee, sy is nie, nee. So Andries David pas omtrent daar. Ons kan gevindig net na die datums kyk, so Jacobus Martinus. Jacobus Martinus is seker die ene, hy is ook voor Philippus Christoffel.
So hy is daar gebore. En wat was die ander ene? Eva Katharina was hier in die onderkant, nee, heel laaste. Ok, so ek dink is beter as wat het was. Ek het nou al klaar besluit, ek gaan nie met die name regkom nie, omdat daar teen nog kinders gebore was, soos hierdie een, wat voor haar ouer gesterf het. En ook dan miskien nog 'n ouer seun hier, so met die pa se name. Johannes, daar was die pa se name. So ja, ek gaan dit eers los, en kom ons probeer Gisa se dokument. Miskien, omdat dit in die regte era is vir Gisa, kan ons dalk regkom. En ook kyk na Andries David, vir die derde uit sy seun, is dit nogal interessante name, so miskien is daar iewers 'n oupa met daai name wat ons kan kry. Ok, so Gisa se potgieter. Maak ons langs die kant oop. Ek gaan nou vir julle wys hoe ek daarin soek. Ok, so potgieters, as ek reg onthou, begin by 307. Nee, dis Pretorius. So, ek het as pres gedoen, ek wil net vir julle wys. So, hierdie is wat ek het. En potgieters begin by 236. Right. So, ons is op soek. Ons het nou verskeidenheid soektogte. Die een wat ons kan doen is op Eva soek en dan kyk ons wie haar ouers was. Gebore, ons weet 1810, 1811. In 1010-1 weet ons nog nie veel van haar ouers se name af nie, want die kind was nie Hester Sophia nie. Tensy daar nog een was wat verlede was. Maar ongesien, ek het ook vinnig gesien, hulle is redelik op mekaar gebore, so daar is min speelruimte. Ek vermoed haar ma kan dalk, nee, daai is verkeerd, miskien Jacoba wees, ek weet nie, kom ons kyk. So, ek gaan eerst soek op Eva. Dis 'n naam wat die algemeen is, so ons kan maklik kyk en ons moet altyd interpreteer. Die datum hierso is te ver terug, so kom ons los hom. Dis ook te ver terug. Daarin is vroeg verlede. En hier is vir Eva Katharina Luisa. So hierso het Gisa vir ons baie beteken. So ons kan nou ook op haar profiel, nou kyk as jy die bladsy is 228 en dis sag weer in 8. Ons gaan nou kyk na haar ouers. Sit ons dit ook maar baie as 'n bron. Sag, version 8, page 228, F4. Ons kan dit bietjie meer volledig maak. Sy was E4, F4. Hier is dit ook nou vinnig sommer uit die name van haar moeder opgetel. So, haar pa se naam was Johannes Hermanus, maar haar ma was Emerentia Hester Snyman, wat dan ook die name is van die eerste dogter. So ons weet hierdie is dus korrek. So ons maak het reg in tree view, eerste vir Hermanus Johannes. Nou ek gaan net hierdie venster, julle moet om 'n copy en paste skuif, so dat ek die inligting het op 'n skerm, wat ek net makkelijk kan oortik. Sy suffix was D2E4, en op Gina gebruik ons net 2, ne? Tensy julle meer wil in, ek die valt net op 2, die geboortedatum, hierso is foutief, hy is gebore voor 14-3 te Swellendam. En hy het getrou. Ek gaan na name verander wat verkeerd is, so ek kan die datum wel hier insit. 26-6-1803 te Swellendam. Natuurlijk is die plekke baie belangrik. Nou, omdat ek hom nou reg gemaak het, behoort hy nou vinnig 'n match te kry na die regtes toe, en dan sal ons haar by 'n regte familie plaas. Hierdie naam is verkeerd, ek maak het reg, is Emerentia Hester.
Ek had die potgieter daar. En sy is gebore voor. Okay. So hy is nou daar besig om te soek. Hy soek, maar ek hoef nie vir hom te wag nie. Ek doen sommer vir hom om hy soek tog. Sy pa se naam was hier ook Johannes Hermanus. So ek gebruik nie met die venster nie. Johannes Hermanus potgieter. En sy pa was getroud ook met 'n potgieter. So miskien is dit hoekom hulle die goed verkeerd het hierso. Dit help nie, jy soek met die potgieter nie. Ons gaan Maria Katerina gebruik. En ja, dit is hy, potgieter. En al wat ons hoef te doen is, ons moet hom nou merge met sy korrekte profiel. Om dit te doen, move kom more, move, en dan maak jy aan die ene tree view oop. En jy sal sien my muis is ook hier in die onderkant van die skerm. Vind as die muis daar bo rondhang, dan kom hierdie ene nie tevoorskyn en hier nie. En hy was kind nommer 4. So lyk my niemand het hom nog reg geplaas nie. O, hier is hy. So nou merge ons die 2, hulle is dieselfde. En dan gaan Eva, toen ten ene ook al reeds hier wees, dan met ons hom merge en dan haar merge met sy vrou. So Eva, is Eva hier so? Eva is nie hier nie, so dit is 'n nuwe los profiel. My datum is reg, daai datum is verkeerd. En daar gaan nog 'n paar goed wees, ons merge hulle. En dan wag ons net so klein bietjie, jou timing moet lekker wees, anders moet jy dit oor en oor doen, of jy kan right click daar en wag vir hom. Ons wag vir die skerm te verander. Nou. Okay. So wat ons hoop nou om in die refresh te doen is om resolve conflicting data te kry onder actions. Dit beteken ek lank genoeg gewag. Ons gebruik dit en dan maak ons net alles reg. Daai is 'n meer volledige nommer, dis hoekom ek kies. My datum is reg. Daai is die ou verwysing. Hierdie is 'n beter verwysing of meer modern, so ek hou met daai. Dit is maar net in die na indexes dat al die goed wat by mekaar word by mekaar kom. Natuurlik met die aanname dat ons nog baie gaan werk. Ja, vol. Ok, so ons gaan nou terug hierna toe, want ons gaan nou conflict, ons het nou klaar sy profiel reg gemaakt, maar nou is nou conflict, want daar is nou 2 vrouwmense. So om dit op te los, klik ons op die uitroeptekenkie. En dan skryf ons net die profiel in oor mekaar. En ons maak het weer seker dat daar nie Eva, Katerina, Louisa is nie. Dat besonders lank vandag. Lyk my die mense is besig. Ons kyk sommer van die ander duplikate is nie. Niks nie. Merge. En dan kyk ons sommer ook net op die beskermpie wat nou opkom dat daar nie goed is as wat verander nie. Dis alles groen, beteken al die inligting is dieselfde. Ons kan net merge sonder om nou te gaan kyk na die tyd of 'n conflicting data is. So dit beteken ek het nou die gedeeltetjie opgelos. So wat ek dan nou maar doen is ons kyk weer, ons refresh hierdie ene. Mens kan daar bo klik of ek hou daarvan om net hier te klik. Ons wag net dat die ene klaar maak. Okay, hy is klaar, ons kan maar toemaak. Dan klik ek hierso en dan kyk ek hoe lyk die boom boontoe. Dat dit volledig is. Okay, so nou maak daai naam sin en die boom is volledig. Behalwe nou so ek gaan gou vinnig my duplikaat ek is met net daai en gou kyk of ons hom kan oplos. Die boom het